Hallo, ek is Fannus Botha. Ek is ingenieur. Ek en my gesin bly in Potchefstroom in Van der Hof Park. Ek hou van gadgets en sekuriteit is my belangrik. Ek glo ook ek wil nie die sekuriteit binne my huis hê nie, so ek wil nog altyd buite om veilig hou sodat ek voor die tyd kan weet as iemand nou oor 'n muur spring of weet ek wil lank voor die tyd ek moet eers in my huis wees dat ek alert kry nie. Ek wil lank al weet. So ek het beams gehad en kameras. Die kameras kan sien en die beams kan vir my real-time alerts gee. Maar die twee is nie 'n eenheid nie. Okay, en dit maak nag so hoe my dit in die aande gewerk het is die beams gaan af, dan skrik jy met 'n koue sweet wakker want hoekom gaan die beams af? Dan moes ek opspring uit die bed uit, hardloop na my studeerkamer toe waar my kameras opgestel is want die beams het nie oë nie, die kameras het die oë. Dan gaan kyk ek op die skerms, klik rond, soek en dan sien ek nou niks en weet ek nie was ek nou te laat, het die persoon dalk al reeds weggehardloop, dan bel die beskerming my en dan sê hulle oor die beams het iets gesien. Ons weet nie wat het die beams gesien nie. So dis twee sisteme wat eintlik baie lekker goed werk, maar wat Spotbot nou doen is hy het die twee eintlik nou bymekaar gesit. So daar's ons jou real-time notification of trigger wat gebeur soos 'n beam, so dit vervang eintlik jou beam oral waar jy kyk. Maar dan nou verder as dit kan jy presies sien wat die kamera gesien het en wat die trigger veroorsaak het. Jy kan onmiddellik gaan notify word die oomblik wat hy iemand sien. En jou armed response sien ook wat die kamera gesien het. So as hy nou een keer in 'n lang tyd moontlike hond optel wat 'n bietjie soos 'n mens lyk en jy word ook nou wakker van jou alert, mag jy dadelik op jou foon sien, nee, dis net die hond. Dit is vir my regtig en ek gaan die woord gebruik nou breiner dat as jy reeds kameras het en jy het 'n stelsel en al die bedrading is reeds in jou huis geïnstalleer, kan ek regtig insien hoekom jy nie die Spotbot sal wil bysit nie. Dit verander regtig 'n produk wat glad nie effektief in my opinie is nie, want ek het dit eerstens beleef, ek het na die tyd gesien hoe dit aan my goed gesteel. In 'n produk wat regtig wêreldklas is. Kry Spotbot, dit gee mys net gemoedsrus. Want mense het oë, jy wil weet wat is die gevaar. Jy weet daai gevoel van jy weet daar's dalk gevaar, maar jy is nie seker wat dit is nie. Daai is my ontstellend of is my vrou ontstellend vir ons almal, maar die oomblik as jy ten minste net kan sien, jy het die oë om te weet dit is die gevaar. Dan kan mens rustiger wees en jy kan optree. Jy kan selfs die ou vastrek. So as jy iemand is wat hom wil vastrek, dit is nou die produk wat jy wil hê. Want jy gaan sien en hy gaan nie weet jy sien nie, so fantasties.